Ek hou verskriklik baie van 'n leerbybel. Klink dalk 'n bietjie vleeslik, maar 'n leerbybel voel vir my so lekker. En hy ruik so lekker. Dit sê ruik soos 'n nuwe voertuig. Ek hou van leerbybels. Ek het van my bybels al wat oortrek en leer. En hierdie bybel is 'n nuwe bybel wat die Bybelvertaling, Bybelgenootskap uitgebring het. So 'n paar maande terug, en hy is mooi oorgetrek met hoë gehalte leer. Hierdie bybel se omhulsel gaan baie lank hou. Maar nou ja, hallo. Hallo en baie welkom by vannacht se boodskap. Dit is donderdag aand. Hoe laat is dit nou? 11:15, soos laat. Die aand terwyl ek die boodskap nou opneem. Maar ek neem die boodskap nou op en ek wil graag iets met jou deel wat op my hart is, en is nou op my hart, so ek wil graag nou dit opneem, so wanneer jy nou luister op 'n Vrydag aand, dat jy dan 'n warm boodskap het wat vars op my hart uit is. Vriende, ek dink ons is regtig baie geseend. In die tydperk. So 'n moeilike tyd waarin ons dalk is om die huise toegesluit te wees die hele tyd. En almal praat daaroor, en ek dink ek is een van die ouens wat al moeg is om daarvan te hoor. Maar ek dink ons is regtig geseend in die tydperk, want daar is iets wat ons het wat die wêreld nie het nie. Daar is iets wat ons het wat die wêreld nie het nie, en dit is, ons het die Here Jesus. Ons het die Here Jesus. En die kort boodskap wat ek graag met julle wil deel, dink ek kom ook uit die feit wat dit praat met my ook om in die posisie waarin ek is. En ek met baie ander mense ook, ons het 'n baie goeie vergadering vanaand gehad met 'n paar leiers van ander kerke, en 'n bietjie om te hoor hoe gaan dit met hulle, en hoe gaan dit met die bediening en die live streaming en alles wat ons doen online. En toe ons nou die vergadering weet klaar is, toe voel ek voel regtig bemoedig, en ek wil vanaand vir jou ook bemoedig. Vanaand, ek neem die video vanaand op, so ek sien nou vanaand, maar ek wil ook 'n versie met julle deel, vooral vir hierdie tydperk nou, en ek wil jou aanmoedig in Romeine 12 vers 11. Ek het die gewoonte om te blaai soos ek praat en nie dit klaar reg daar te hê nie. Seker maar want ek, wanneer ek wel in die kerk preek, dan blaai ek saam met julle gewoonlik. Maar Romeine 12 vers 11 is al 'n vers, en is 'n bekende vers, jy het hom jou mondelik al gehoor, maar ek wil graag weer lees. En ek wil jou net graag aan iets herinner. En in Romeine 12 vers 11, kom ons begin by vers 9. In vers 9 is Paulus besig om riglyne te gee vir die Christelike lewe. Hy is besig om riglyne te gee vir die Christelike lewe. En ek gaan nou net so 'n paar verse lees, en ek wil graag op een vers net fokus, en dis iemand op my hart opgekom het nou na die vergadering. In vers 9 sê hy: "Die liefde moet opreg wees. Die liefde moet opreg wees. Verafskeu wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig en dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking en volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê hulle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges, moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die Here om te oordeel. Daar staan immers geskrywe: Dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie." Die vers wat op my hart is vers 11 wat sê: "Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here. Moenie in jou toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig en dien die Here." Nou, hoe ek spesifiek hier aan dink is, ons sit in 'n roetine elke dag, elke week, ons is in die huis, party van ons mag werk, party van ons mag nie werk nie, en ons kan baie maklik in 'n roetine verval waar ons begin
amper sê slouch, ons begin te gemakkelijk raak. Dalk raak van ons een bietjie te veel soos een rustbank slak. Ons sit altyd agter die TV en ons is maar bietjie blasé, ons kan nie veel doen nie en dit is ook nie goed vir ons gemoed nie. Maar hy sê moenie in julle toewyding verslap nie. Bly geestdriftig, dien die Here. En ek wil jou graag aanmoedig vanavond, moenie moeg word nie. Moenie moeg word om goed te doen nie. Vrienden, al is het om net vir mekaar te bid, al is het om een boodskapje vir iemand te stuur en sê, hey, hoe gaan het met jou? Ek dink aan jou, ek bid vir jou, Jesus is lief vir jou. Al is het om een versie te post op Facebook, om die boodskap en die preke wat ons vir julle doen, dit te deel met die mense daar buiten, om die evangelie te help uitdra daar buiten. Of het is om net positief te bly en in jou gemoed sterk te hou vir die mense om jou, wat ook al het is, moenie moeg word om goed te doen nie. Bly geestdriftig en dien die Here. Die Here geef ons die krag, hy geef ons die vermoë om positief te kan bly, hy geef ons die vermoë om sterk te kan staan, en daar is een vreugde, daar is een innerlijke vreugde wat ons kry as ons in ons verhouding met die Here, wat ons nie op 'n ander plek kan kry nie. As een vers, en ek dink in Engels sê, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. So, vriende, as jy ook een bietjie moeg voel, moenie verslap nie, bly geestdriftig, hou vas in die Here, hou aan om hom te dien. Hy is lief vir jou, hy is bitterbaie lief vir jou. En ek hoop dat jy vir hom ook lief is. En ek weet waar daar liefde is, vir altyd is ons in die Here, as ons vir hom lief is, dan tap ons in by sy genade, ons tap in by sy krag. Maar ook bygesê, ons moet onsself oppas. As jy sien jy raak, begin een bietjie moeg raak, verander jou routine, doen iets die anderste, maak seker jy kry goeie kans vir rus, en reik uit na mekaar toe, ons kan nie echt met mekaar uitkom nie, ons kan nie te veel met mekaar contact maak nie, dit is moeilik, maar reik uit na mekaar, ek persoonlik wil graag baie van julle hoor, dit is my erg bemoedigend, wanneer ek een boodskap van julle ontvang, vooral na een video, en iemand stuur van boodskap en sê, dankie vir die boodskap, waardeer het baie, dit is my iets van my betekenende, deel iets met my, of dit om te hoor hoe gaan, dit is erg van lekker, dit bemoedig vir my, en ek hoop dit, weet dat het jy ook bemoedigend sal wees, om net bietjie te kan connect. So ja, bly geestdriftig, dien die Here, moenie moedeloos word nie, en kom ons byt vas. Ons weet nog hoe die pad vorentoe lyk nie, maar een ding is seker, solank as wat daar asem in hierdie liggame van ons almal is, gaan ons aanhou om die evangelie te verkondig, ons gaan aanhou om die Here te dien, ons gaan om dien met geestdrif, ons gaan doen met 'n opwinding, met 'n blydskap in ons hart, want ons is lief vir die Here, ons is oorwinnaars in hierdie wêreld, en ons weet die Here is ongelooflik lief vir my, en hy is lief vir jou. So, dit iets hier op my hart is, ek wil graag met julle deel die versie in Romeine 12 vers 11, gaan lees gerus 'n bietjie weer deur, so vers 9 in die hele konteks, hoe ons as kinders van die Here moet lewe. Kom ons sal die oor en bid ons saam. Vader, ons sê vir u dankie dat ons u woord het, wat vir ons leer, Here, oor wie u is, wat u van ons verwag, maar Here, dit geef ons 'n kykie in u hart, Here, om te kan verstaan, te kan probeer verstaan, Here, hoe lief God vir ons is. En Here, as ons kyk na die vers, Romeine 12 vers 11, waar Paulus ons aanmoedig en sê, bly geestdriftig, moenie moeg word, die dien die Here. Here, ons in my gebed, dat u vir elkeen van ons sal help, Here, in die tydperk, en ek dink ook spesifiek aan al die ander kerke, al die ander predikante, al die mense wat nou in hierdie tyd ook, probeer om die boodskap en evangelie uit te dra, almal wat saam met ons luister en inskaak, vir hulle wat die boodskap bedeel buite, en alles wat ons doen, Vader, dat ons nie sal verslap, ons nie sal moeg word, en dat ons sal weet, niks wat ons vir u doen, is te vergeefs nie, Here. Maar Here, in wat ook omstandighede ons sal vind, help ons om geestdriftig te bly, dat ons u met volheid en met passie sal dien. Dankie Vader vir die goedheid en die genade en die liefde. Amen. Amen. Vriende, mag jy lekker dag verder hê. Ek is lief vir julle en die van jou wat ek ken, is ek baie lief voor. Die van jou, as ek jou nie ken nie en nog nie ontmoet het nie, glo my, ek is lief vir jou. En as ek die kans kry om jou te kan hallo sê en jou te kan ontmoet eendag, sal ek ook vir jou kan sê ek is lief vir jou, want die Here is lief vir jou en ek is lief vir almal wat die Here ook lief is. En so die Bybel sê, selfs ons vyande. Julle, tot ziens, die Here seën. Bye bye.
As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.